Goeiemôre, welkom hier by Hartklop FM. My naam is Gert Vermeulen. Laaste dag in jou geselskap voordat Julius hier sy terugkeer maak teen Dinsdag na die vakansiedag. Nou, kom ons kyk na wat vir jou voorlê wat betref die nuus. 'n Volledige bulletin hier volg om 8 uur vanoggend. Hier is die plaaslike nuushoofdtrekke. Die Ministerie van Gesondheid en Maatskaplike Dienste sê daar is genoeg voorraad van noodsaaklike narkotiese, farmaseutiese produkte en kliniese voorraad reg oor die land. Die ministerie bevestig dat daar voldoende vlakke narkose voorraad by die meeste gesondheidsfasiliteite by die Windhoek Sentrale Hospitaal is, asook by die Katutura Staatshospitaal en by die Keetmanshoop Distrikshospitaal. 'n Hongerwerker kan nie produktief wees nie en 'n ongewaardeerde werker kan nie 'n trotse burger van die land wees nie. Dit was die mening wat uitgespreek is deur president Netumbo Nandi-Ndaitwah tydens gister se werkersdagviering in Oshakati. Eerste minister Elijah Ngurare het die behoefte beklemtoon om volle voordeel te trek uit die land se steenkoolindustrie. Hy sê dis 'n strategiese sektor wat in staat is om sleutel nasionale prioriteite aan te spreek soos omgewingsvolhoubaarheid, grondherstel, ekonomiese diversifikasie en jeugwerkverskaffing. Eerste minister Ngurare het boonop gesê die regering het 'n doelbewuste besluit geneem om finansiële hulpbronne aan die lynministerie beskikbaar te stel, veral vir die jeug selfwerksaamheid projek in die biomassa en steenkoolproduksiesektor. Met die bekendstelling van die projek in Rietfontein sal opgeleide jeug gewerf word om produsente te wees van biomassa op verskillende regeringsplase. En dit dan met betrekking tot ons nuus hoofdtrekke, soos ek sê, 'n volledige bulletin volg 'n bietjie later vanoggend. En nou eers kyk ons na die weer natuurlik. Ons herinner jou ook, jy kan al jou verjaarsdagboodskap deurstuur na die SMS-lyn 62223. Dit is vir jou vanaf nou beskikbaar 62223. As jy enige verjaarsdagboodskap het, ons deel dit om 6:25 oudergewoonte vanoggend. Jou weer op Hartklop FM. Weer is vir vandag en die weerwaag wat wees as volg vir oor verstandig sal, wat sal voortduur in die suide met moontlike ryk en laag liggende gebiede. Nou vir vandag die voorspelling as volg: die binneland gedeeltelik bewolk en koud tot matig in die suide, andersins gedeeltelik bewolk en warm tot baie warm met 'n paar buie oor die sentrale en noordoostelike dele van die binneland. Aan die kus is dit gedeeltelik bewolk en matig tot warm, ook miskolling daar sal voorkom. Die wind 'n matige tot taamlike sterk suidwestewind. Die getye by Walvis Bay is 'n bietjie later vanoggend 7:28 die eerste hoogtyd, dan 'n lae gety vanmiddag 1:23 en 'n hoogtyd vanaand 7:12. Son op in Windhoek 7:11, het sal weer in Windhoek ondergaan vanaand om 6:26. Temperatuur Arandis 15:27, Arnos 11:23, Aroop 5:16, Aus 4:15, Buitenpost 14:25, Enana 18:31, Gobabis 12:26, Grootfontein 12:25, Henties Bay 12:20, Karasburg 4:15, Katima Mulilo 13:30, Keetmanshoop 5:20, Khorixas 18:30, Mariental 7:22. Lüderitz, verwachting is vandag van 14:24 en Nkurenkuru 18:31, Noordoewer 5:16, Okahao 18:31, Okakarara 14:26, Okakuyu 18:30, Okongo 16:28, Omaruru 12:30, Omuthiya 16:27, Ondangwa 18:31, Opuwo 18:30, Oranjemund 12:23, Oshakati 19:31, Otjinene 18:30, Otjiwarongo 12:25, Outapi 18:31, Outjo 18:30, Rehoboth 10:25, Rundu 17:30, Sesfontein 18:30, Swakopmund 13:22, Gerrits Bay 13:20, Tsumkwe 18:30, Tsumeb 16:28, Walvis Bay 12:25 en Windhoek 10:25. Vir die reisigers, Luanda 24:30, Lusaka 16:29, Harare 14:27, Maputo 18:25, Gaborone 7:23, Johannesburg 3:17, Kaapstad 9:18. Het weer maar weerwaak, koue toestande wat sal voortduur in die suide met moontlike ryk en laag liggende gebiede. Ons open hierdie uur met Alta Joubert. Ons gaan binnekort ook vir jou 'n bietjie sport bring uit die buurland. Een van ons boksers wat daar geveg het, ongelukkig nie goeie nuus nie, maar nietemin. Ons bring dit tog aan jou 'n bietjie later en ons kyk ook na die vernaamste dagblaaie vir vandag. Dis rondom 6:15 vanoggend. Hier is Alta Joubert.